In die tyd wat ek en jy leef, liewe jong mens, is dit soms so verwarrend. Dit is soms so de mekaar. Daar word regtig partykeer deur die media en op ander maniere en kanale word dit in jou keelgat afgedruk that everything goes. Alle paaie lei uiteindelik na God toe. Alle paaie lei na God toe. En dan kom ek en ek sê ek verskil radikaal. Jesus sê ek is die weg. Ek is die waarheid en ek is die lewe. Jy kan nie 'n ander pad kies as die Jesuspad nie, want hy is die enigste weg na God toe. Daar is nie 'n ander manier van lewe, voluit lewe, oorvloedig lewe as in Jesus Christus en deur Jesus Christus nie. Niks kan 'n streep hierdeur trek nie. Dit maak nie saak hoe polities korrek die wêreld probeer wees nie. Hoe vriendelik die wêreld teenoor alles en almal probeer wees in alle opinies en alle standpunte nie. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Staan op uit hierdie woke kultuur wat in jou keelgat afgeforseer word en lewe met Jesus as jou weg, jou waarheid en jou lewe.